Goeiedag en welkom by die bediening van Step Up. Ek is Chantel en is lekker om saam met jou te kuier. Ons het laas week aangegaan met die verbondsgod reeks waarmee ek besig is en ek is seker dat die Here jou seën. Dit is 'n nou woord, dit is 'n woord van God se troonkamer. Ek glo dit met hele hart. Ek dink ons lewens word verander. Ons kan nooit sê ons is die bruid van God, maar ons verstaan nie wat is die bruid se funksie nie. As 'n huwelik, mense, ons is in 'n huwelik. Ons is in 'n huwelik met God, met Jesus. Ons is in 'n huwelik met die Heilige Gees. Ons is in 'n huwelik met die Vader. Ons is in 'n huweliksverbond. Dit is wat dit maar eintlik is. So, ek en jy kan nie sê ons is die bruid van die Here Jesus, maar jy is daar, die bruid van die Here Jesus. 'n Man en 'n vrou is in unity. Hulle is, in die Bybel sê, where there's unity, God commands a blessing. So, as ek en jy in een is met Jesus, dan gaan ons die seën van God ervaar. Ons gaan die seëning van die bruidegom ervaar. En as ons later 'n bietjie daarna gaan kyk oor toe voor Abraham sterwe, stuur hy vir Eliezer uit om te gaan kyk om te gaan soek 'n vrou basies vir sy seun Isak. Want hy het 'n vrou gehad en was die werk, it was a job of the father to look for a wife for the son. En hoe hy sy second in charge, Abraham, vir Eliezer uitstuur om basies vir Isak 'n vrou te gaan soek. Nou, dit was 'n groot ding geweest, because why? You could not make a mistake, because there was so much. Daar was so baie wat daaraan verbonde was, dat Eliezer die regte vrou moes bring. And it just so happens dat Eliezer beteken Heilige Gees, Holy Spirit, Comforter. So many things are there, and we will talk about that at a later stage. Ek wil net gou praat oor die verbondsgod, en dit is deel van dit. Ons gaan later daarby uitkom. Dit is 'n baie diep reeks, dit is 'n baie intense reeks vir jou en vir my om te verstaan. Ek kan nie die Here dien hoe ek dink ek wil hom dien nie. Ek kan nie die Here dien omdat ek dink vanmôre staan ek op en het reën tot te veel buite kan. Ek gaan nou nie vanmôre kerk toe nie. Wanneer jy getroud is, vra die reën nie vir my hoe ek voel nie. As my huweliksmaat my nodig het, is ek daar. Want die huwelik leer vir my hoe ek moet wees. Die huwelik leer vir my hoe ek moet aanpassings maak in my lewe in. Nie volgens hoe ek dink nie. Dis hoekom 'n huwelik is an unselfish act. I try and I do my best to please my husband, or I try and do my best to please my wife, because what I desire is no longer that important. As a single person, ek doen dinge om vir my gemaklik te maak, because I can, because I don't have a husband really that waits for me at home and wil nou kos hê 7 uur. Ek is nie nou daar nie. Waar ek nou is, as 'n enkel persoon, moet ek dit wat die Here vir my wil hê, moet ek doen. Ek moet daar rondom, moet ek my lewe structure. Want môre as ek getroud is, dan word daar 'n restructuring gedoen, waar Jesus nog altyd die nommer 1 is, en my man of jou vrou die nommer 2 is, en dan verander ons the style of our life. Alright? So, hier praat God met die Israeliete. Ons laat ek geëindig om te sê dat, toe Jesus praat oor die verbond, toe praat hy met hulle in 'n spesifieke plek. Daar was 'n spesifieke plek waar God vir hulle uitgelei het, deur die Rooi See, die volk van Israel, en hulle sit onder die berg van Sinai, en die Here begin praat met Moses op die berg, en dan is by tye wat God vir Moses sê, bring Joshua saam, bring die priester vir Hur en vir Aaron, wat op 'n sekere plek toe, maar jy kom alleen op na my toe. Daar is 'n plek in God, mense, waar jy moet afstand neem van sekere mense. Jy kan nie in 'n verbond wees, in 'n huweliksverbond wees met 'n klomp mense. Jy is in 'n huweliksverbond, en dis wat ek sien God probeer. He begins to illustrate to us what is covenant really. He shows us there's a lot of people around Moses, because remember Aaron en die priesters is deel van, hulle is belangrik wat hulle doen. Joshua se naam word genoem en hy is belangrik, maar elke keer dat God vir Moses berg toe roep hy vir hom alleen. So, ek wil met jou praat, ek wil met jou 'n gesprek hê, ek wil met jou in intimiteit hê, en ek gaan nou vir jou iets wys, ek wil met jou intimiteit hê, Moses. So, los die manne, wat alles belangrik, maar los hulle gou hier onder, kom jy alleen op. Ek wil my glorie aan jou openbaar. Ek wil myself aan jou bekend maak. En dis wat God begin praat met Moses oor. Kom alleen op. En wat ons sien is, hy sê in die Engelse vertaling sê, toe Moses afkom, and all the people, dit is nou Exodus 24 verse 3. And then Moses came and told the people everything that the Lord has said, and all the ordinances, and all the people answered with one voice, everything the Lord has said, we will do.
Moses wrote down all the words of the Lord. Then he got up early in the morning and built an altar. Toe God met die mense praat toe Moses met die mense praat oor wat God vir hom sê, toe daarna toe hulle sê, alles wat jy vir ons sê, God sê ons moet doen, ons gaan dit doen. Daarna bou Moses 'n altaar. En julle weet ons het al oor altare gepraat. Sal weer later daaroor praat. Altaar elke keer, veral in die Ou Testament, is dit baie prominent. Elke keer wanneer die manne ontmoet het met God, het hulle 'n altaar opgerig. En dit was 'n gedenksteen, dit was 'n memorial voor God, dat hier het ons die koning ontmoet, hier het God met ons gepraat, hier het God ons lot verander, hier het God 'n verbond met ons gemaak, hier het God 'n belofte met ons gemaak, hier rig ons 'n memorial op, 'n gedenkaltaar voor God, wat vir ons gaan praat, of teen jou gaan praat. So dit depend op wat jy doen, want as hy vir jou praat, beteken dit, jy bly in lyn met die altaar, maar as jy nie in lyn is nie, gaan hy later teen jou praat. So Moses rig 'n altaar op, as 'n memorial, as 'n herdenking, dat God, hier het ons u belofte aanvaar, hier het ons ja gesê vir u belofte, en hier stem ons in en sê, ja, ons wil u bruid wees. En die Bybel sê, hulle neem aandag, hulle neem kennis, en they commit to this thing, and they say yes. Maar die probleem is, dierbares, ons hou nie altyd by ons woord nie. Hulle is by 'n plek waar hulle die Here aanneem. En onthou net, die Bybel sê, daar was diere, daar was lammers geoffer, daar was diere geoffer. En die Bybel sê, toe hulle ja sê, en die altaar is opgerig, vers 6 sê, so Moses took, kom ons gaan terug. Then he got up early in the morning and built an altar at the foot of the mountain with 12 pillars, the memorial stones representing the 12 tribes of Israel. Then he sent young Israelite men, and they offered burnt offerings and sacrificed bulls. Hulle het bulle geoffer as peace offerings to the Lord. Moses took half of the blood and put it in large basins, and the other half of the blood he sprinkled on the altar. Then he took the book of the covenant and read it aloud to the people and said, everything the Lord has said we will do, and we will be obedient. So Moses took the blood which he has placed in the large basin and sprinkled it on the people. And I say, behold the blood of the covenant which the Lord has made with you in accordance with all these things. Toe God begin praat verbond, toe is daar bloed involved. Toe God begin praat oor, ek wil met julle 'n verbond sluit, mense, en julle het ja gesê, word daar bulls geslag, daar word bulle geslag, en die bloed daarvan word in 'n bak ingegooi, en toe Moses met hulle begin praat oor wat God gesê het, toe hy op die berg was, toe hulle ja sê, vat hy die bloed, en hy begin sprinkle tussen die mense, of oor die mense, hy begin sprinkle, want toe God met hulle verbond praat, toe praat bloed, en ons weet, wanneer 'n man en 'n vrou trou, dan wanneer hulle by mekaar kom, die eerste keer, nie hier los in vasie, ek praat van eerste keer, as wanneer 'n man en 'n vrou trou, en hulle consummate die huwelik, hulle kom by mekaar die eerste aan, wanneer daar intimiteit gebeur, is daar 'n bloedvloeiing. Daai is, mense, God se bloedtaal is 'n diep taal. Wanneer God praat met jou en met my, en onthou net, die Ou Testament, en veral waarin ons nou, ons gaan kyk na die ark, ons gaan kyk na die Ark of the Covenant, ons gaan kyk na die tabernakel, dit is wat it was a shadow of who was to come. What was to come? The Son of God. So die tabernakel is vir ons is 'n pre-shadow van die koms van die Messia in die Nuwe Testament. So ek moet die tabernakel verstaan. En as ek kyk na die verbond, onmiddellik uit die verbond uit begin praat God oor die tabernakel, want God wil hê, God wil 'n plek skep waar hy met hulle kan praat, en 'n plek waar hy kan tussen hulle beweeg. He wanted to create a place, and because remember, he met with Moses on the mountain, but now he wants to drive them to a place where he can now begin to talk to them about in the midst of them, amongst them, in the form of the tabernacle, which is next. God wil hê, ek wil, julle het mos verbond met my gesluit, nou wil ek tussen julle kom wandel. Ek wil by julle wees. Ek wil myself, ek wil hê julle moet
moet my ervaar. Ek wil, Moses is hierbo, maar nou gaan ek 'n geleentheid skep vir die priesters om in te kom. Ek gaan 'n geleentheid skep vir ander ook om my stem te hoor, of vir ander ook om saam met my maaltyd te hê. Ek wil hulle moet in my diens staan, so God wil 'n ding skep, dat hulle kan verstaan, dat, okay, Moses is daar, maar is ook vir ons. You understand what I'm saying? Dis ook vir ons. Because remember, everything that's about to happen now is a pre-shadow of what Jesus Christ is coming to bring into fulfillment in the New Testament. So as deep and as intense and it is intense because God is trying to create something to give them, to show them his commitment and his love and his care and his word over them, but also what is to come. So ons kan nie van die Nuwe Testament praat sonder dat ons van die Ou Testament praat nie. Hebreërs praat konstant van die 9 praat van Hebrews 9, he talks about the generals of faith. He talks about the covenant. He talks about the tabernacle. So alles wat baie goed in die Nuwe Testament praat, refer na die Ou Testament. En baie keer sê mense vir jou, nee, die Ou Testament bestaan nie. My mens, enige keer, hoor wat ek nou sê, enige keer dat enige iemand met jou sê, die Ou Testament bestaan nie, jy praat nie verder met die persoon nie, because why, ons kan nie die Bybel vat wat jy wil vat nie, jy kan nie sê, nee ek vat Exodus, maar Leviticus werk nie vir my nie, nee, Jesus sê in Johannes 1, hy sê, I didn't come to make way with the law, I come to fulfill the law, so grace and truth came to fulfill it. Hoe kan God sy eie woord skraap? Hy skraap nie sy eie woord nie. Hy haal dit nie weg nie. He's coming to fulfill what he says now with grace and with truth. So die Ou Testament is nie nou, ons skraap seer hom uit die Bybel uit nie. Ons werk nooit van Matteus af nie. Nee my mens, dit werk nie so nie. Ons werk om van Genesis af regoor na Openbaring toe. Die hele woord is vir ons gegee om te leer, om te aanvaar, for teaching, for instruction, for edification to the body of Christ. So jy kan nie kies wat 'n boek in die Bybel is vir jou nou, dit is die Bybel wat, dis jou Bybelie. Nee, Genesis, Openbaring, die hele woord is vir my gegee om te kan leer. As die hele woord is vir my gegee om te kan, dit wat God wil ek moet ingaan, dis wat die hele woord gee dit vir my. So if I go to the Old Testament, you will see the new Jesus himself praat en he quotes Isaiah. Jesus quote David, hy quote, welkom quote dit, want het was hulle wat hy is die woord, die Heilige Gees het vir David en die profete in die Ou Testament geïnspireer, wat beteken, die drie enige God het klaar gepraat in die Ou Testament, so nou kom Jesus en hy vervul die hele Ou Testament, hy kom stap in en hy sê, I've come to fulfill the volume of the book, I've come to now release everything what they wrote about, whatever Isaiah wrote about me, whatever Jeremiah wrote about me, whatever Ezekiel, whatever they prophesied, I now come to fulfill what they said. So I can't make away with it because I'm now coming to fulfill the promises of the prophets. I'm coming to fulfill that which we released unto them in the Old Testament years and decades and millenniums ago. I'm now coming to fulfill that promise. Hallelujah. So ek en jy moet vandag verstaan, dat is 'n ou lewe van my, en as 'n nuwe lewe waar ek nou ingekom het, maar hierdie nuwe lewe, ek kan nie in my ou lewe die Here my uitgehaal, maar ek het 'n getuienis van waarvanaf ek kom. Die Bybel sê, we overcame Satan by the blood of the Lamb and by the word of our testimony. You've got to remind yourself of the testimony where God brought you from. Baie keer wil jy nie hê mense moet weet hoe jy dronk was 1983. Hey my mens, jy's mos nie nou meer dronkie. Jy vertel hulle waar die Here jou uitgehaal het, want is iemand by jou in die kerk wat nou nog sukkel met wyn. Kom ons sê dit kalk op. Has nou nog iemand wat sukkel met 'n lang oog. Has nou nog iemand wat sukkel met 'n hoergees. Maar omdat jy jou getuienis wil demp, kan iemand anders die verlossing kry nie, want jy is nou so groot geword in die evangelie dat niemand met jou verlede ken nie. Hey my dierbare, ons almal het 'n verlede en ons het oorwin deur die bloed van die lam en deur die getuienis wat God aan ons toevertrou het, want ek het uitgekom. So my verlede het my getuienis geword. En dit het nie van my geword 'n ding wat ek moet skaam wees nie. Ons lag as jy waarlik vry is
is van jou verlede, dan gaan jy lag oor die goed wat jy daar gedoen het, want dan gaan jy besef hoe groot God se genade oor jou in my lewe was. So moenie dink dat mense, en weet jy wat, enige iemand wat jou verlede aan jou vashou, is iemand wat nog nie die Here ken nie. Want God vertel jou van jou blink toekoms, die plan wat hy vir jou het, nie jou verlede nie. Die Bybel remind jou van jou verlede. So sien hierso, hierdie mense maak 'n besluit, hulle gaan die Here dien. Bloed word gesprinkel. David moes begin praat met hulle oor the book of the covenant. He began to speak to them about what God has spoken to them. Maar kyk gou wat sê vers 9 en 10. Then Moses, Aaron, Nadab and Abihu, the 70 of the elders of Israel, went to the mountainside, and they saw a manifestation of the God of Israel, and under his feet there appeared to be a pavement of sapphire, just as clear as the sky itself. Nou, as jy daai skrif daar kyk, dan gaan jy sien, toe die manne in die teenwoordigheid van God kom, het hulle nie een gestaan nie. Hulle het plat gelê op hulle maag, en God gee hulle 'n glimpse van hoe dit lyk onder hulle, sy voete, hulle sien God se voete. Weet jy hoekom? Want hulle was plat op hulle maag, hulle het God aanbid, they lay prostrate before God's presence, and God showed them, look at this, God showed them a manifestation of the God of Israel, and under his feet there appeared to be a pavement of sapphire. So when they lay prostrate on their faces, God gave them a glimpse of what it looked like under the feet of God. Under the feet of God. So hulle het nie gestaan en hulle daar gestaan en bewonder. Nee. Toe hulle in die teenwoordigheid van God kom, mense, ek hoop jy hoor. Toe in die teenwoordigheid van God kom, toe lê hulle op hulle maag en hulle aanskou die grootheid van God. En hulle besef, die ding is nie om 'n Mickey Mouse besigheid nie. Hulle lê op hulle maag, hulle aanbid vir God. God kom verby hulle. Maar wat hulle sien is, hulle sien sy voete en onder sy voete blink dit. It's a radiance of sapphire. So they get a glimpse of what the presence of God looks like, what it looks like under his feet. Mense. Hoe ek voel die Here. Kom ek sê gou vir jou. Ons wil die Here dien. Regop. En as ek nou sê regop, praat ek nie van net physically regop nie. Ons is te groot in die teenwoordigheid van God. Wanneer laas was ek en jy plat op ons maag, op ons gesigte en God aanbid? Ons is so bekommerd dat is nou so koud. Ek kan nie eens meer lê nie. They didn't care where they were. They didn't care what happened. They were in the presence of the Almighty. You know, ek dink vertel. When we are flat on our faces, you give God the place to speak into your life. Because sometimes we become so big. Partykeer het ons so groot geword, dat ons is groter as die evangelie. Jy sê vir mense wat jy dink hulle moet weet. Jy wil vir mense preek wat jy wil preek. Het werk nie by God so nie. Jy sal moet jou knieë sak voor God en vir die Here vra, wat wil u hê moet ek preek? Ons wil nie Chantel White hoor nie. Ons wil nie jou naam hoor nie. Ons wil hoor, wat sê die Here God van die leerskare? Want as ek gaan preek, gaan ek gaan miskien een mens of twee mense target, maar wanneer God spreek, dan target hy 'n hele audience sonder ek weet, because everything that God will speak will touch each and every one of us on a different level where we find ourselves. Kom ons kom oor onsself, mense. Ek en jy, wat die predikers is van die woord, kom ek en jy word nie verleiers nie. Kom ons word mense, dienaars van God, wat mense lei na die ware evangelie toe, wat mense lei na die kruis toe, wat mense lei na die opstandings Jesus toe, waar hulle by 'n plek kom, waar hulle die volle evangelie sal beleef, en waar hulle vry sal kom, vry van tik, vry van dagga, vry van hoereer, vry van pornography, vry van steel, vry van 'n bribe, vry van, ek wil alles moet vir my doen word. Nee. Ek wil niks, niemand moet vir my niks doen nie. Ek gaan niks vir, die Here moet my 'n deurbraak gee. Ek moet 'n plek kom in my lewe waar die Here God vir my 'n deurbraak moet gee. Want as jy vir my 'n antwoord gaan gee, jy gaan later my alfa word en ek kan nie bekostig nie. Want as ek jou die dag op my nodig sê, gaan jy nie daar wees vir my nie of ek vir jou nie. Maar wanneer ek na die Here toe gaan en hy word my source, het ek jou op 'n dag vertel, by die Here raak niks op nie. Die Here se fontein droog nie op nie. Daar's nie sekere dae van die maand
wat dit hier reën nie. God se water is vir ewig. God se fontein van lewe is vir ewig. Sy brood is vir ewig. Hy sê, as jy van hierdie water drink, vrou van Samaria, gaan jy weer dors word. Maar as jy drink van die water wat ek jou gaan gee, sal jy nooit in jou hele lewe, gaan jy ooit dors word nie. Kom drink van die fontein van lewende waters. Halleluja. So hulle is op 'n plek waar hulle voor die Here lê en hulle roep uit na God toe. En hulle sien God. Hulle sien hom verby hom stap. Want laas het ek en jy 'n tasbare ontmoeting gehad met die Here. Want laas het jy gesê, "Hey man, ek het die Here vanoggend beleef in die kerk in." Want laas het jy ophou skinder, ophou na mense kyk, ophou die pastoor veroordeel. Want jy dink hy moet die Here so dien, maar jy jou eie huis is nie in orde nie. Kry 'n slag jou eie lewe in orde man. Kry 'n slag jou eie huis in orde. Jou vrou dra die broek, maar jy wil vir almal sê, kom by 'n plek waar jy man in jou huis in staan. Word as 'n vrou, raak 'n slag, hou op vloek, hou op skel, hou jou heilig as jy by die kerk kom man. Kom by 'n plek waar jy sê, Here, breek my, dat ek in volle kan kom met U. Mag die Here jou vandag seën. Mag jy 'n verbondsverhouding met God aansluit. Mag jy God aanneem man, as jou persoonlike verlosser en saligmaker, dat jy ophou die Here dien, soos jy dink hy moet gedien word. Mag ons hom dien en kom in die rykdom van God se genade. Mag jy die koninkryk beleef. Mag jy God se woord anders sien in hierdie seisoen, dat jy vir ewig sal uitkom.